Goeiemôre, vertrou dit goed met elkeen van julle. Jy weet elke môre, kom sit ek nou hier voor die rekenaar en ek kyk wat gebeur in die wêreld, die internasionale nuus gebeure en die plaaslike nuus gebeure. En ek vergelyk dit aan die hand van Bybelse profesie en die profesie van Siener van Rensburg en die van Johanna Brand en kyk of ek nie miskien sin daaruit kan maak nie. Nou, van die van julle wat bewus is van die wêreld gebeure, sal met my saamstem dat dit baie ooreenstem met dit wat Siener van Rensburg geprofeteer het moet gebeur voordat die groot verdrukking waarvan die Bybel praat éventueel dan ook gaan plaasvind. En daarom stuur ek dan ook vanmôre se video uit. Net om ons mense te waarsku om net asseblief paraat en skerp te wees vir wat in die wêreld aan die gang is. Jy sien hulle het ons al soveel woorde gesê vir ons wat weet sal dit nie so erg wees as vir hulle wat nie geweet het nie. En ek meen is dit soveel gevra om elke maand wat jy groceries koop een ekstra pakkie suiker te koop of een ekstra pakkie Disprins of watse kroniese medikasie ook al gebruik. Is dit soveel gevra? Is dit soveel gevra om jou huisgesin voor te berei en hulle attent en te maak op die omstandighede daar buite en voor te berei wat moontlik in die afsienbare toekoms kan afspeel? Is dit nie elke priester in die huis se plig om jy sy vrou en kinders fisies en geestelik voor te berei vir as so 'n scenario hom dan ook sou afspeel, soos wat die Bode profeet gesê het nie? Nou ja, daarom vanmôre se waarskuwing om ons tog aan te moedig, om ons mense te vra om asseblief reg te wees, voorberei te wees, geestelik en ook fisies paraat te wees. Altyd wettig te bly en te doen wat jy kan doen volgens jou inkomste. Ek meen elkeen van ons se inkomste verskil. Party mense kan meer doen as ander, maar doen wat jy kan doen. Dan kan jy sê ek het geprobeer en dan kan jy vir Vader vra en Vader kan jou help. Maar ek verpies die mentaliteit van Jesus ken my hartjie, niks sal gebeur nie. Jy gaan doodgaan. Met daai mentaliteit gaan jy doodgaan. Want hy gaan jou nie help nie. Dit gaan nie gebeur nie. Jy moet doen wat jy kan doen, dan sal Vader jou seën. Is presies dieselfde met Josef. Toe Josef die profetiese waarskuwing kry van 7 vet jare en 7 maar jare, wat maak Josef? Hy het nie gesê nee, maar moenie worry nie, Vader sal manna laat reën nie. Nee. Josef het in die vet jare bymekaar gemaak dat sou die 7 maar jare aanbreek, hy vir sy gesin en ook vir sy familie kan kos voorsien. Ja, weet nie in daai tyd vir Jakob reën gegee nie. Jakob het ook droogte gehad toe die res droogte gehad het. Maar hy het vir Josef wat gehoorsaam was aan die profetiese waarskuwing en voorberei het, het hy Jakob en sy 70 siele na Josef toe gestuur sodat hulle éventueel dan ook kon oorleef. Dis soos dit met ons ook. Vader het deur Johanna Brand en hy het deur Siener van Rensburg en hy het deur sy woord het hy vir ons die profetiese waarskuwing gegee en gesê hierdie tye kom. Dink julle nie ook ons moet soos 'n Josef wettiglik net by mekaar maak om voorsiening te maak vir die maar jare nie? Is dit soveel gevra? Of gaan ons ook soos die res liewer ons ore toedruk en sê nee, Vader gaan manna laat reën, hy gaan nie manna laat reën nie. En Jesegiel 9 sê vir ons duidelik in soveel woorde, jy wat dink jy gaan niks oorkom nie, Vader gaan vir jou eers doodmaak. Dis wat daar geskryf staan. Want as jy die profetiese woord mee bekend is, weet jy dat ons hel moet deurgaan. Weet jy dat daar 'n benoudheid van Jakob op hande is? Weet jy dat die groot verdrukking vir ons voor lê? Ja, in al hierdie tye glo ons Vader sal ons help, soos wat hy Josef gehelp het wat gehoorsaam was. As jy nie wil gehoorsaam wees, hoe wil jy verwag hy moet jou help? Gaan kyk 'n bietjie daai video's van Rudy Rousseau wat hy gemaak het oor die konsentrasiekampe en wat ons voorouers deur is destyds met die Tweede Vryheidsoorlog. En dan dink jy jouself dat jy vir jou gesin en hulle oë moet kyk en vir jou kind moet sê, "Pappa was te verdomp hardkoppig om voor te berei." Want ek het gedink, liewe Jesus gaan manna uit die hemel uit laat reën. Gaan kyk hoe daai vrouens en daai kinders gesterf. Gaan kyk en besef dat dit ons voorland is. Dat nog erger dinge gaan met ons gebeur. En oordink dit. En dan sal jy besef dat ons lankal alreeds soos 'n Josef in die vet jare moes begin by mekaar maak het vir wanneer die maar jare kom. Ja, los tog nou die onwettighede. Dis mos nou belaglik. Ons het hier met Bybelse profesie te doen. Bly wettig. Wees paraat. Ons moet altyd paraat wees. En doen wat jy kan doen om dit vir jou en jou gesin so maklik as moontlik te maak in die tyd wat voor. Jy weet Johanna Brand sê, hy sê julle gaan dit nie vryspring nie. Die boodskapper het vir Johanna Brand gesê, julle land gaan dit nie vryspring nie. Hy het gesê, spaar die volk en spaar my land. Hy sê die boodskapper vir haar, nee, jy gaan nie gespaar bly nie. As jy nie hierdeur gaan nie, kan jy nie deel in die heerlikheid hierna nie. So ons moet deur hierdie benoudheid gaan. Ons moet deur hierdie benoudheid gaan, maar dan sê die boodskapper vir haar, maar hoe swaar die straf gaan tref, hang af van jou. Hoe goed, die volk in geregtigheid gaan verenig of nie. In sy wet, dis geregtigheid.
hoe hulle gehoor gaan gee aan die boodskap of nie. Dit gaan bepaal hoe swaar die straf gaan wees. So, tot dan, wees soos Josef, wees skerp, wees veilig, wees paraat. Ja, dink is genoeg gesê.